Evening, everybody. Goeiemiddag almal daar in Suid-Afrika. Well, obviously is ons tevrede met die uitslag en dat ons back-to-back rugby championships kon wen. Ons weet nie wanneer dit weer gespeel gaan word nie, so dit was nogal 'n grote vir ons. Natuurlik was dit nie 'n wedstryd wat ons, ek dink op 'n stadium was ons agter met 4, 5 punte. En op stadium was ons voor met 16 punte en natuurlik was dit ver van 'n perfekte wedstryd af. Ek dink die een positief is seker dat ou eerder leer terwyl jy wen as wat jy leer terwyl jy verloor, en Argentinië is 'n span wat die Leeu's gewen, Brasilië Leeu's gewen het, Australië gewen het, Nieu-Seeland gewen het. En ja, ek dink vandag was hulle ook baie naby om ons te wen. So overall tevrede. I'm happy dat ons dit kan doen. Maar steeds baie baie werk om te doen en ek dink ja, van die ouens wat ons vandag gespeel het, het miskien nog nie onder nadat Nieu-Seeland vir Australië gewen het, het miskien nog nie onder sulke druk gespeel nie en ja, dit het baie keer gewys. Maar dan ook het 'n klomp ouens wat opgekom het, het bietjie gekalmeer. So ja, ons is tevrede. Ons weet dit is baie ver van 'n perfekte performance af. Maar ja, ons dink ons is nog steeds goed waar ons wil lê in die wêreldbeker laag en ons is die rugby championship gewen. So ons sal dit geniet, maar ons weet daar's 'n klomp werk voor 'n baie harde vyf toetse teen 'n baie goeie span aan die einde van die jaar.